Goeiemôre. Dit is dag 140 van die staat van inperking. En dit is donderdagoggend, die 13de Augustus. En ons begin so stadig maar seker berigte deurkry dat die staat van inperking se vlak verlaag gaan word na vlak 2 toe. En dit is asof dit sommer so 'n afwagtende opgewonde gevoel by meeste mense veroorsaak oor die potensiële meer vryhede wat gekry gaan word, die moontlike beskikbaarheid van tabakprodukte, alkoholprodukte en wyne. En dit wil ons amper so hoop gee dat ons weer na normaal besig is om te beweeg. En oorals rondom ons sien ons die uiterste behoefte aan normaliteit. Verlede saterdag aand het ek en Francis en die kinders saam met 'n vriend gegaan en sy verjaarsdag gevier deur by 'n restaurant hier in Grootbraak te gaan eet. Die enigste positiewe was dat hulle kon oorbly tot 10 uur toe. Maar dis asof mense nie uitgaan as daar nie 'n bietjie wyn beskikbaar is nie. Hoe gaan eet jy nou seekos sonder dit? En ons was die enigste mense in die restaurant. Meeste stoele is op mekaar gepak in 'n hoek. Die normale vrolike atmosfeer is afwesig. Daar speel wel 'n bietjie musiek in die agtergrond en dis asof die eienaar en al die werkers ook verdwaal daar rond staan en nie mooi weet wat om te doen nie. Want om 'n plek oop te hou vir 5 mense om te eet kan kwaalik ekonomies suksesvol wees. Maar dit was vir my moeilik, want ek het self uitgesien na 'n bietjie normaliteit, 'n bietjie te kan uitgaan en te gaan ontspan, lekker te gesels, te lag, grappe te maak. Maar die atmosfeer was so gedemp dat die aand eindelijk een antiklimaks was. En nou staan ons op die punt waar ons daar kan afbeweeg na vlak 2. En ek vraag onwillekeurig vir myself die vraag, gaan ons ooit weer terugkeer na normaal? Want selfs in vlak 2 is daar nog steeds geweldig baie beperkings. Daar is nog steeds 'n klomp reëls en regulasies wat in plek bly en wat ons sal moet hanteer, aan gehoor gee. Ons wonder of die padblokkades wat tussen die provinsies geplaas is, of dit ooit sal weggaan. Sal hulle dit afbreek en verwyder? Of gaan dit dalk bly soos wat die res van Afrika onder padblokkade pandemies deurloop? Is dit ook dalk Suid-Afrika se voorland? Kom ons hoop nie so nie. Maar dan moet ons regtig 'n bietjie gaan terugdink aan wat is normaliteit? Wat is normaal? En dan moet jy onwillekeurige onderskeid tref tussen wat normaal was en wat normaal voor die staat van inperking was en wat normaal daarna gaan wees. 'N normale staat sou beteken waar daar respek vir mense lewens bestaan, waar diefstal relatief min voorkom, waar moorde skaars is, waar plaasaanvalle nie bestaan nie. Met ander woorde, daar is 'n wederzijdse respek van wat gebeur in die lewe, en
Almal lewe goed en gaan aan en kan normaal beweeg, gesels, deel. Maar so oor die jare, oor die afgelope 25 jaar, is ons stadig maar seker in 'n rigting geneem en het dinge vir ons aanvaarbaar geword. Dinge soos gewelddadige betogings, die brand van tuiers, die toemaak van dorpe, die toemaak van paaie, dit het normaal geraak. So ons het letterlik ons grense van normaliteit geskuif. Die padde aan die warmwater teorie waar ons stadig verandering ervaar en waar ons nou 'n abnormaliteit as normaal aanvaar. En waar ons daar volgens lewe. En ek dink ons generasie spesifiek wat gekom het uit die voor 94 fase uit waar daar baie meer gestruktureerdheid en orde bestaan het as waar ons vandag is met die onsekerheid van semi-staatsinstellings, die onsekerheid van 'n Eskom wat letterlik enige oomblik tot stilstand kan kom en ons in duisternis gehul is en die gepaardgaande wat daarmee of daaruit kan voortspruit. Ons het oor die afgelope paar jaar gesien, toenemend so, hoe mense wettigheid bevraagteken, hoe hulle dade en aksies die grense oorsteek, en dit het eintlik net vir ons moeiliker geraak, alhoewel dit ook normaal geraak het. As ons dus nou praat van 'n normaliteit voor die staat van inperking, dan praat ons alreeds van 'n abnormale normaliteit. Want dinge het al soveel verander, dat ons waarskynlik nooit ooit weer sal kan terugkeer na hoe normaliteit behoort te wees nie. Daar waar vreedsame betogings plaasvind sonder dat winkels geplunder word, sonder dat tuiers gebrand word, sonder dat daar geweld is, sonder xenofobiese aanvalle. Maar ons lewe nou daarmee saam. So die beste wat ons kan doen, dink ek, na afloop van die staat van inperking, is in elk geval nie normaal soos dit behoort te wees nie. Maar ons sal waarskynlik 'n normaal aanvaar waar ons nog steeds saamleef met xenofobiese aanvalle, geweld, betogings, diefstal, moord, toenemende plaasaanvalle. En soos wat hierdie goed toeneem, skuif ons net elke keer ons grense van normaliteit na regs. Vir die meeste mense, dink ek, sal die reg om vrylik te kan beweeg, die reg om oor grense heen te gaan, om by familie te gaan kuier, om op vakansie te gaan, om in akkommodasie te kan oorbly, te kan reis, en toegang het tot winkels, toegang het tot geld, sal dit as 'n normaliteit aanvaar, ten spyte van die feit dat niks eintlik meer normaal is nie. Maar kom ons hoop vir die beste, kom ons hoop dat hierdie staat van inperking gaan vinniger verby, sodat ons sonder kontroles kan beweeg en ons lewens kan lei. Maar een ding wat nie weer normaal gaan word nie, is die staatsskuld. Is die probleme wat Praza, Daniel, SAL, Eskom en hierdie plekke ervaar. En die feit dat ons 'n geweldige lening by die internasionale monetaire fonds moes neem, wat vir ons onder geweldige skuldverpligtinge plaas, dit is die onbekende
Ons weet nie waartoe dit gaan lei nie. En alhoewel ons hoop om so naby aan 'n normale lewe te wees as wat 'n mens dit kan verwag, twyfel ek of dit sal kan gebeur. Maar ons hoop daarvoor. Ons hoop daarvoor. Die toenemende mislukkings van die semi-staatsinstellings lei natuurlik tot meer geweld, tot meer woede, tot meer kwaadheid. Ek vrees net die dag wanneer Sassa nie meer die sosiale maatskaplike toelaas kan betaal nie. Maar tot dan kan ons net hoop, kan ons net bid en kan ons net glo. En plaas jou vertroue in jou Skepper en weet dat wat ook al gebeur in jou as gelowige mense lewe is die wil van ons Skepper, die wil van ons Vader, en sy wil is altyd goed. Maak gou duime vas saam met julle dat die rokers weer kan sigarette gaan koop en dat ek weer 'n rooi wyntjie in die hande kan kry waarvan ek op hierdie oomblik baie, baie min van het. Intussen, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend en hou jou oë op die front. Onthou, saam met alle negatiewes is daar positiewes. En saam met positiewes is daar ook 'n bietjie van 'n negatiewe. Ons glo egter in die beste uitkoms moontlik. Lekker dag.